Jesaja 55 vers 9 sê, soos die wolke ver bo die aarde is, is die manier waarop ek dinge doen ook ver bo die manier waarop julle dit doen. Hoe ek dink is ook baie ver van die manier waarop julle dink. Het jy al ooit die verskil tussen die krag van God se woorde en die leegheid van mense se wysheid vergelyk? Mense wil hê dat ons volgens hulle voorgestelde wysheid moet lewe, maar die apostel Paulus waarsku dat jou geloof nie in die wysheid van mense moet wees nie, maar in die krag van God, volgens 1 Korintiërs 2 vers 5. Hoekom? Want mens se uitsprake klink dalk goed, maar dit werk nie. Hier is een voorbeeld. Mense sal sê, volg net jou hart. Spreuke 14 vers 12 sê, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die einde daarvan is die weg van die dood. As jy jou hart volg, maar jou hart is nie gevul met die woord van God nie, sal jy jouself vernietig. Dawid het gesê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Volgens Psalm 119 vers 105. Hy het gesê, God, as ek nie in noue kontak met u waarheid bly nie, sal ek nie weet wat die regte pad is om te gaan nie. En as ek nie u lig volg nie, gaan ek in die verkeerde rigting. As ek dit op my manier maak en net gaan volgens wat ek voel, sal ek myself vernietig. Ek durf nie my hart volg as u woord nie in my hart is en die pad van geregtigheid verlig nie. Bou jou lewe op die enigste wysheid wat te alle tye seker is, God se woord. Abba Vader, dankie Here vir hierdie amazing woord vanoggend. Here, ons maak net staat op die woord. U woord is 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voete. Help ons Here dat ons hart vol is van die woord, dan kan ons ons hart volg. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.